Dag Israëls papa. Annemarie, opstaantijd! Annemarie, kom bys toe, nou! En breng die pop! Maar ma! Niks ek gaan maar ma nie, nou! Asblik gaan uithaal. Waar kry jy in elk geval die lelike ding? Ek het nie gevat, ma. Ek het geslaap. Die pop was by my die hele tyd. Ek het dit wel met papa se graf gekry. Hy het vir my 'n persentjie gelos. Ai, Annemarie, jy weet mos van beter as om nie iets te vat wat aan jou behoort nie. Die lelike ding wat in die asblik. Thank you.